Hallo my sopnat mense, ons is weer back met 'n lekker sopnat morning vlog. Dit is Vrydagoggend se vlog, die dag van meneer en mejuffrou Victoria Pai. Ek het my dag baie sterk begin met 'n koppie tee en dit was 'n ongelooflike lang week. Toe die klok so past 6 sê, toe weet ek is nou opstandtyd vir AYQ New. Good morning, it's fun to stay up late. Good morning to you. Hallo, hallo, good morning. Hallo Puntununu. Ja, dis goed, jong. Dis op 'n skof. Ek is nog 'n bietjie slaap. Nee, is 6:10. As jy van nog 'n bietjie slaap, kom. Nou los jy. Please, what I sleep. You can't sleep, come now. Ja, het mos gesien my ma het die ongelooflikste kos Donderdag aangemaak, so het nog leftovers oorgehad en Eva love it as ons leftovers oorsit, maar sy het nooit haar skoolbakkie uitgehaal nie en dit irk my. Ek verstaan nou hoekom my ma en my ouma so aangegaan het as ek nooit my goed uitgehaal het as ek van die skool afkom nie, want toe moet ek skottelgoed was in die oggend en nig het sommer opgestaan toe sy al in haar hakke, want sy moet mos nou practice, want sy is net sy my juffrou Victoria Parker, you know. En nig was net heel morning van dat sy opstaan in haar hakke. En toe het ek gou haar blikkie gepak, obviously met 'n bietjie foil, omdat dit mos nou kos is en ek moet dit warm maak en ek moet 'n bietjie warm bly, you know. En ek dink dit is ook oggende wat ons baie gaan mis, die doodgewone oggende. Obviously is die staycations en die glamorous life nice, maar om van my suster in die oggend te kan wakker maak en na skoolkos in te pak en haar hare reg te maak en seker te maak alles is op hulle plek is special, want eendag gaan sy ook haar eie huis met haar eie kinders hê en ek hoop sy gaan hierdie dae onthou of al onthou sy net hoe haastig ons was. Julle, ons het mos pet fishies, hy is Nemo en hy is Sylvia en ons het 'n hele dieretuin in die huis, jong, en hulle het civvies gehad by die skool, so toe het my lekker swart niggie mos nou hare lekker ingesit en gebiba en niggie was net hy woman in black, hy beauty in black giving Mallory Ballery. Toe moet ek gou e-mail stuur vir die werk, toe is niggie off to school. I love you so much. Ja, ja, nou lekker dag hier by die skool. Maar my dag was ook about to begin, so ek het eers my gesig en my sulke gedoen, volgens ek het klaar my trampoline gewas, julle weet. Ek is besig met nog iets, so dit require my om baie groot mens besluite te maak. So my Piet ma het vir my geneem om dit te doen, maar obviously gaan ek dit nie nou met julle deel nie. Ek gaan dit eers deel as dit gebeur, you know. Volgens hustle in silence and let success make the noise. Maar ek do you never leave the house without sunscreen en ek moes gou eers my sulke gedoen het terwyl ek vir my Piet ma gewag het. Toe pack ek my stuff because everywhere I go my laptop goes, volgens working girly, en dit was ons vibe op die Friday morning. Close the door behind you, leave your key. Julle ken seker vir Anthony and Partners. Dit is my office waar ek werk as ek nie lus is om van die huis af te werk nie. I love me. Yes, we I love us. Everything for me. Love your I world. don't need to take anything from anyone. I love this for me. I don't want to be messed with. Nice. Good morning. I'm making a morning vlog. Oh, you look like gorgeous. So vroeg in die morning. Ag ja, nou, ek love my Anton family en hulle is die beste mense en hulle doen die beste vir mense. So financial wellness en daar's ek en Swarniggie. Toe moet ek 'n bietjie son vang en in die laptop werk volgens vitamin D en my werk. Julle, en ek hou van betekens moet ek net uit die huis uitkom, want as jy van die huis af werk, is dit baie maklik om vasgevang te voel in die mure. En obviously kan ek my dag sonder koffie begin nie, volgens verslawings en geselligheid wat oorheers. En toe het ek gewerk en Swarniggie het vir ons die heerlikste breakfast gemaak en my Tempelina was die happieste. En ek het nie alles geëet nie, want hulle dink ek is so vraat. Ek weet my tempel het baie kamers, maar joh, so vroeg in die oggend, maar hy vark choppie was lekker. Maar dankie dat julle die oggend saam spandeer het. Love you. Mwah.